Goeiedag, baie welkom. Ons uitnodiging vandag is om te lewe met die waarheid. Ons skrifgedeelte se vandag is uit Romeine 10, Efesiërs 4 en Jakobus 5. Jy kan saam met my lees. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot ons redding. Efesiërs 4, daarom vermy die leuen en praat elkeen die waarheid met sy naaste, want ons is lede van een liggaam. Jakobus 5, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die vierde gebed van 'n regverdige het groot krag. So die grootste manier hoe ons kan reageer op ons seer, verliese of kom ons sê dit so, die leuns wat ons mee saamleef, is om dit te deel. Om die waarheid te praat. Die eerste stap is om dit met God te deel. Bely dit aan God. Hier is 'n hulpkreet na God. Gebed help ons om hierdie realiteite van waarheid te konfronteer. As dit reg verstaan word, behoort gebed die praktyk te wees wat Christene die stewigste in die werklikheid anker. Die werklikheid is ons waarheid. Deel hierdie waarheid met die Here is die uitnodiging. Gebed moet die plek wees waar ons ware self eerlik met die ware God kan deel. Dit is wat aan gebed sy transformasie potensiaal gee. Ongelukkig is die self wat ek dink ons Christene dikwels na gebed bring, egter 'n leenagtige valse self. Die self wat ons graag wil wees of ten minste deur ander gesien wil word. Dikwels is gebed bloot 'n ander manier waarop ons teen die waarhede van ons ervaring verdedig. Daarteenoor laat gebed wat in die werklikheid gegrond is, ons toe om God in daardie werklikhede te ontmoet. Gebed word dan vir ons 'n hulpmiddel om met egtheid te leef en werklik lewend te wees. Want net soos God heeltemal te werklik is om op enige ander plek as in werklikheid gevind te word, soos mense veels te werklik om op enige ander plek as in werklikheid te floreer of te funksioneer. C.S. Lewis sê, "The prayer preceding all prayers is, may it be the real I who speaks. May it be the real thou that I speak to." Die Here ken elke deel van my. Elke deel van jou. En nooi my en jou uit om vir hom te sê hoe ons voel. Wat in ons lewens aangaan. Sê, praat met my. Soos 'n ouer en 'n kind. Ek wil by jou hoor wat aangaan. Dis 'n ouer wat na 'n kind luister. Jy weet al wat gebeur het. Jy weet eintlik hoe die storie gaan. Maar jy wil hoor uit daardie kind se perspektief uit. Hoe ervaar jy dit? Hoe het jy dit gesien? Hoe het jy dit beleef? Deel dit met my. En dis die uitnodiging wat na ons toe kom wanneer ons met God praat. Hier's my lewe, hier's my hart. Hier's my omstandighede, hier's hoe ek hierdie werklikheid sien. Dis hoe ek het beleef. Help my om die waarheid wat in U gesetel is te sien. En ons is ook gemaak vir ander. Om dit te deel met ander is vir ons 'n kerngereedskapstuk vir hierdie lewe. Paulus sê daarom vermy die leuen en praat elkeen die waarheid met sy naaste, want ons is lede van een liggaam. Daar's wonderlike heling in die praat oor jou seer, oor hierdie diep versteekte werklikheid. As Jakobus sê, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word, is hierdie een van die goed wat ons, of kom ons sê, een van die goed wat ons die seerste kan maak in hierdie lewe, is om goed vir onsself te hou. Om op te krop.
te vroeg hier aan die binnenkant. Nee, denk ek aan self. Ek kan self hierdie goed uitsort. Ek kan self hierdie goeders hanteer. Ek kan self hierdie goed ontbloot op 'n manier soet. Nee, ek moet dit deel. Ek moet dit gee. Dit maak ons nie net seer nie. Dit maak ons siek. En Paulus sê, jy kan gesond word daarvan. Vrykom daarvan. As jy praat. As jy uitkom daarmee. Ek lê dit af. Ek lê hierdie leen wat ek mee lewe. Hierdie ek jok vir myself. Lê ek af. En ek vat dit wat God vir my het. As ek dink aan Paulus se woorde, hy sê, vergeet die dinge wat agter is, strek my uit na wat voor lê, is dit amper een beweging. As ek trek uit, en ek trek aan, een beweging, kom uit daarmee. Praat oor dit. My mosaïek is daar goed in plek, om jou te help met hierdie deel. Miskien voel jy net, jy wil met iemand praat. Dalk net 'n geestelike begeleier, tyd saam spandeer. Miskien voel jy eerder, dit is groot goed. Kom maar langsaam. Jy is diep vastgevang in hierdie goed. Jy het dalk professionele hulp nodig. Dis hier. En tot jou beskikking. Miskien het jy net 1-tot-1 vriendskap nodig. Miskien het jy net 'n groep nodig wat saam met jou kan reis om hierdie goed beter te maak. Jy wil jou lewe deel met iemand. Gee ons die geleentheid om jou saam met jou te reis, jou dalk in 'n groep te kry en sodoende te help om jou lewe te deel met ander. Hoe ook al sy en op watter manier ook al, jy hoef nie hierdie pad alleen te stap nie. Waar is jy? Het jy iemand wat jy hierdie mee waarheid kan deel? Het jy 'n plek waar jy met hierdie waarheid kan deel? Kom ons bid saam. Here, help ons om met hierdie waarheid te werk. Help ons om met hierdie waarheid te deel. Geef ons die moed om op te staan, die leuen af te lê en die waarheid op te tel. Gee ons moed om uit te reik na U en na ander met ons seer, verliese en swakhede. In Jesus naam. Amen.